jare, sy sit en wag. Totdat 'n meisie ergens saam met ons sal lê. Het ek en my eienste landland die algoritme van die vrou ontdek. En is eintlik so eenvoudig. Ek kan nie glo ek het dit gemis nie. Dit gaan so. Eva, die vrou, is gelyk aan. En nou die pick-up line wat cheesy is. Plus foreign languages. Buitenlandse tale. Plus net 'n bietjie liefde. Gedeel deur 0 durs. Ons gaan ons game moet step up, girls. Geen duh oomblikke nie. En Gerard, praat eintlik net met julle. Yeah.
Nou wat? As die pick-up lines en die foreign languages nie meer werk nie. Ek het nou al alles probeer. En ek sit nog steeds in die aand en speel Dota. Alleen.